Ja, goeiedag julle. Weer net nog 'n aflewering van Tips en Tricks saam met Skallas. En die volgende tip, en ek sal sê dit gaan 'n triek ook wees, het gekom na aanleiding van verlede keer se weersomstandighede, barometriese druk. Hoe om wat dop te hou om te kyk dat jy daai spesiale dag het. Nou, 'n klomp vrae het op ons Messenger ingekom. En van die meeste was gewees en gesê, Skalla, jy het nou hierdie groot vis gevang, jy het nodig gehad om ver te hengel, jy het baie groot sinkers gebruik. En daai groot vis gevang, maar as 'n groot vis nie sensitief vir groot sinkers nie. Ja, dit is. En toe het ek besef dat die mense verstaan dalk nie heeltemal die metodiek wat ons toepas om daai ver omstandighede te kan hengel, maar nog steeds die sensitiviteit te kan behou om daai groot vis te vang. En ek het besluit ek gaan vir julle demonstreer hoe om 'n gly valdam strop te maak waarmee jy nog steeds verseker kan sensitief hengel en wanneer dit die omstandighede dit verg om daai afstande te kan hengel en nog steeds jou groot vis te kan vang. En die mooi ding van daai strop is jy kan hom manipuleer na jou behoefte. Nou ek wil vir julle graag hierso my tafel wys. Soos julle sien het ons behoorlik lig hier op. Ek het tot my afmetings op my verskillende stroppe wat ek op my tafeltjie gesit het. Hier's al my terminal tackle en my gereedskapie. Jy weet, in my tangetjies en my bril. En natuurlik is ek 'n sportman en my TV is altyd aan op een of ander sportkanaal, want hierdie is Skalla se man cave. Dis hier waar ek hom sit en krap en kar en stroppe maak. Maar kom ons hou julle nie op nie. Ek moet natuurlik eers net die bril opsit en heel eerstens begin ons by wat ons gaan noem die skag gedeelte. Met ander woorde die gedeelte wat die lang deel van die strop is. Hoekies wat klaar gesnoer is. Ek gaan julle nie ophou daarmee nie. Ons het besluit ons gaan in 'n latere tips en tricks vir julle presies al hierdie knope wys. Dat natuurlik die kraletjies en ek gaan vir jou verduidelik waar kom die kraletjies in. Baie klein soweltjies. Daar's 'n power sowel en 'n gewone sowel. Jy gebruik waarmee gemaklik is. En natuurlik die belangrike deel is wat ons al onbekend ken as gummies. Alright, so ek gaan vir julle een gedeelte van hierdie strop verduidelik en doen. So die heel eerste ding is die lengte van die strop gaan jy maak sodat jy hom kan toepas soos jy wil. Jy sal sien hier is nou 'n baie lang gedeelte. Hy is so in die orde van ek sal sê omtrent 700 mm. Nou heel eerste begin jy deur die gummy in te sit. Nou sal julle sien daar nou trek ek hom tot teen die lyn soos hy daar is. Vat die gummy, trek hom deur. Wikkel hom. Daar sal julle sien is die eerste gummy op. Dan sit ek 'n kraletjie in en die kraletjie is regtig vir die sensitiwiteit van daai stroppie, as ek net daai gaatjie kan kry. Nou daar's ons die gummy soweltjie. Ek is baie lief vir die power sowels. Nog 'n kraletjie in. Nou sien julle sien, nou lyk hy stroppietjie al so en nou het ons natuurlik nodig om die laaste gedeelte van die gummies in te sit. So ek vat, trek nog 'n gummie deur. Daar is hy en dan gaan ek vir jou verduidelik waar kom hierdie hele ding in. So met ander woorde, daar's jou gummies deur. So kom ek verduidelik nou vir julle, gaan hom vir julle so hou. Mooi daar op die tafel neersit. Nou sal julle sien, jy het 'n gummie, jy het 'n kraletjie, jy het 'n sowel, weer 'n kraletjie, weer 'n gummie. Nou hoekom al hierdie? Nou julle sal sê, "Ja, maar dis 'n klomp goed vir een gedeelte van die strop." Ja, die rede daarvoor is baie eenvoudig en ek gaan vir julle wys hier tussen my vingers. Jy kan nou letterlik gaan en jy kan daai gummy begin skuif en skuif tot waar jy hom nodig het. Sien julle wat doen my soweltjie? Kyk wat doen my sowel. My sowel kan nou glad en vry tussen daai twee gummies gly. So wat gebeur nou wanneer ons nou daai groot shots gooi daar agter, kan jy hierdie lengte van gummy tot gummy stel net so ver as wat jy wil. As die weersomstandighede baie stil is, as die wind baie stil is, stel ek hierdie gummies baie keer
tot omtrent 15 cm. En die rede daarvoor is, daai vis stel daai hoekie op en hy het vir 15 cm die vryheid om te swem voordat daai hoekie omsteek, want dan steek hy vas in die gummy en die gewig hak hom. Nou ek het vir die doeleindes van die video het ek vir julle klare stropie reggemaak en ek gaan hom daar mooi neersit dat julle kan sien. Daar's ons die hoekie. Daar's die gummies met die kraletjies. So met ander woorde, jy het nou een stelsel hierbo is die volgende hoekie en die stelsel, kom ons vat daai gummy en ons skuif hom nog so 'n bietjie af. Nou kan hy daai hoekie, kyk nou wat gebeur as hy hierdie hoekie optel. Hy kan swem, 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 swem. As hy hier kom, trek alles styf. Daai hoekie haak hom en hy vlieg weg. En wat nou die mooi is van hierdie strop, is dat omdat hierdie sinker so swaar is, as daai karp sy kop skud, moet jy weet is omtrent 100 gram wat vir jou 'n hoek set gee. Nou die hoek set is belangrik, want as jy daai groot gewig saamvat, wil jy hê daai hoek moet behoorlik steek. Jy sal sien, ek sit 'n gewone knoopie onderaan. Baie van die mense maak gebruik van 'n swivel, soos 'n haksowel of daai fast clips. Ek doen dit glad en die rede daarvoor is wanneer ek hengel en ek voel dat ek my strop moet korter maak, dan byt ek letterlik of ek knyp my lyn af met 'n knippertjie en ek skuif my gewiggie op. Met ander woorde, ek kan my bottom stroppie baie kort maak. So ek mors dan nie 'n snapshot. Daar's niks fout met dit nie, maar jy kan 'n bietjie meer spaar deur dit nie te doen nie. Ek wil een laaste ding sê, wanneer jy daai gummies teen mekaar skuif. Ek gaan dit nou in Engels sê en ek hoop julle verstaan dit. Noem hulle dit 'n bolt reek. Nou 'n bolt reek beteken vasgemaak. Met ander woorde, nou kan hy hoekie glad nie beweeg nie. As jy sou vind dat jy kleiner vis vang en die kleiner vis het te veel tyd om rond te swem in die hoek, kan jy jou valdam bolt. Met ander woorde, nou is dit nie meer 'n glyvaldam nie, maar 'n vaste valdam deur middel van gummies te gebruik. So kan jy een strop vir soveel verskillende moontlikhede gebruik. Doen dit asseblief, gaan toets hom en ek sê altyd, ek sê dit op 'n mooi manier, ek bang nie 'n bottom nie. Nou wat bedoel ek daarmee? Ek gooi hom maklik omdat ek verstaan dat ek my strop sensitief kan hengel. Dit gaan jou hengel verbeter. Dit gaan jou afstand, jy gaan nie meer bang wees vir die wind nie. Jou afstand gaan daar wees. Jy kan 'n groot sinker gooi net soos jy wil. Ek hoop dit help. Volgende keer verduidelik ons bietjie meer oor knopies. Daar's verskillende knope. Daar's nie een knop wat verkeerd is nie. Daar's dalk net vinniger en makliker knope. Julle moet 'n mooi dag hê. Dankie vir alles. Gaan mooi, gaan hengel die naweek. Die weer het so bietjie rustiger geraak. Ek sien die Kaap kry baie reën. Hoopelik kry ons die vis en hulle die reën. Julle moet 'n mooi dag hê. Tata.